Vanmôre kuier Thea Silva van CANSA hier by ons. CANSA is baie Engels en Amerikaans. CANSA is my Afrikaanse weergawe. Sy kuier by ons vanoggend om te gesels oor die 2020 CANSA, daar sê ek dit in Engels, Shavathon, dis ook in Engels, wat hierdie jaar gaan gebeur. En vir ons te gesels oor hoe jy hierdie jaar ook daaraan kan deelneem. Hallo Thea. Goeiemôre. Dis die 26ste Februarie. Dis Saterdag nou, nie? Saterdag en Sondag by party van die malls, ja. O, party 27ste ook. Ja. Oh, dis nou jaarlikse CANSA Shavathon. Ja, jy het gesê 2020, 2022. 2022. Ja. Nommerkies is nooit my sterkpunt nie. Hoor, sê 'n bietjie vir ons, die Shavathon, ons is gewoond, die Shavathon is 'n ding waar jy nou kan gaan en gee jou geldjie vir CANSA, maar wie is CANSA? CANSA is die kankervereniging van Suid-Afrika. So ons is al 90 jaar oud. Verlede jaar was ons 90 jaar oud. So ja, CANSA is daar vir die mense buite, vir ons pasiënte, om meer inligting te gee oor wat ons doen en waar ons, wat ons met die geldjies maak. So dis wie CANSA is. En jy weet, wanneer jy mens kyk na wat julle doen, ek meen, dit staan ook op jou hemp, jy weet, dis navorsing, dis om mense so 'n bietjie meer in te lig en dan ook te ondersteun. Julle stap werklik die pad saam met so iemand, nê? So definitief, ja. So ons is daar om ons pasiënte te ondersteun en ja, ons het 'n versorgingshuis by ons op ons perseel by ons kantore waar 28 pasiënte van maandag tot 'n Vrydag kan inbly terwyl hulle behandeling kry. Ons vat hulle na die hospitale toe, na die klinieke toe waar hulle behandeling kry. En ja, ons gee hulle kos 3 keer op 'n dag. Ja, en hulle voel tuis. So daar's 'n navorsingselement ook aan CANSA dan. Ja, definitief. Ons doen ons eie navorsing en soos byvoorbeeld, ek weet nie of dit die produk mag oplig noem nie. Wheatpix byvoorbeeld, jy sal altyd die CANSA embleem op dit sit en Be Well Olie. So ja, ons doen definitief ons eie navorsing. Is daar miskien 'n paar interessante statistiek wat jy of statistieke wat jy met ons kan deel, jy weet, na aanleiding van syfers, want ek weet 'n mens kan julle webwerf ook besoek. Ek het dit al in die verlede ook gedoen en daar's nogal baie interessante inligting en ek dink dit elkeen moet eintlik maar so 'n bietjie gaan loer net om 'n beter prentjie te kry. 100,000 mense word gediagnoseer in Suid-Afrika. Sure. So hulle sê elkomtrent elke 13 sekondes word iemand in Suid-Afrika gediagnoseer wat die woorde hoor jy het kanker. Sure. Ja, dis baie sleg, dis baie sleg. En dan moet ons nou uitkom by dit lyk vir my asof die tema vir hierdie jaar is wees jou unieke self. Waarom? Verduidelik vir ons. Ja, elke jaar het ons 'n nuwe tema en hierdie jaar het hulle besluit om op hierdie tema te gaan. Lekker colourful om be uniquely you. Be colourful. So dit is wat dit kan ek een van daai kry om net oop te maak en dan te wys. Hierdie is julle sinne. Wow. So ek was nou 'n bietjie voorwaardig geweest, nee. Gebruik baie dankie. So mense kan nou hierdie Saterdag en hierdie Sondag by winkelsentrums of waar ook al deelneem aan hierdie hele projek, maar mense kan ook jou eie partytjie hou, jou CANSA Shavathon partytjie hou en fondse insamel. Hoe doen mense? Hoe gaan mense te werk? Moet 'n mens voor die tyd registreer by julle? Ons het 'n online waar hulle kan gaan registreer. Of hulle kan definitief net ons kantore skakel en by ons meer inligting kry om dit te doen. So ek kan by my huis 'n fondsinsameling hou ten bate van CANSA. Ja, nee, enige plek. Skole, kerke, soos jy sê by jou huis, enige plek kan jy 'n fondsinsameling doen vir CANSA, ja. Nou dis hierdie jaar is dit dieselfde as altyd. 'N Mens kan jou hare of heeltemal afsny. Ja. Of jy kan dit spuit. Is daar 'n geldjie? Wat is die donasie wat 'n mens gee? Dis die donasie vir groot mense is R50 en vir kinders onder 12 R25. En dit is nou hoe die fondse ingesamel word, maar hoe word dit dan basies geallokeer en versprei? Ja, sien, die geld wat ons insamel, mense wil altyd, dis altyd die eerste vraag wat hulle het, is om hulle wil weet waartoe gaan daai geld. Soos wat ek nou tereg gesê het, weet ons het die versorgingshuis daar. Daai mense moet kos gegee, ons moet vir hulle kos gee. Ons die petrol wat uit weet waartoe hulle gevat word. En dan ook ons het 'n kliniekdag elke donderdag by ons kantore, het ons 'n kliniekdag. So ons kontrakteer susters in wat dan die mense sien, die pasiënte sien
En ja, research en dan support wat ons gee aan die pasiënte, huisbesoeke en daai. Doen julle huisbesoeke? Ek was op punt om te vra of julle mense of definitief mense uitstuur. Ja, ja, nee, ons doen. En dan wil ek ook uitkom by jou rol spesifiek. En wat het vir jou beteken om deel van so 'n organisasie te wees wat so 'n ongelooflike verskil maak? Ja, ek het nou net vir iemand hier buite terwyl ons gesit en wag het vertel, ek was 6 jaar 'n volunteer vir CANSA en ja, 1 April sal ek nou 4 jaar permanente staf wees. So dit is 'n passie. Absolute passie vir my. Ek het al 33 mense afgestaan aan kanker van 2006 af. Sure. So vir my is dit absoluut 'n passie. As ek 'n verskil aan een persoon se lewe kan maak op 'n dag, is ek die gelukkigste mens op aarde. Al verkoop ek een van hierdie op 'n dag, dan weet ek ek sit 'n bord kos op 'n pasiënt se tafel wat by ons inbly. Dis een van die mees gevreesdes en siektes en die meeste impak in die wêreld op hierdie stadium en sommige mense sal sê een van die siektes wat ons minste van weet eintlik. Ja. Alhoewel dit so groot impak het. Ek bedoel, ek kan nie dink dat daar mense is wat nog nie in hulle familie of in hulle vriendekring geaffekteer is deur kanker of dit nou velkanker is of dit leukemie is of wat dit ook al mag wees. Dis 'n verskriklike algemene siekte. Ja, nee, verseker. Ek sê altyd dat daar is, ek kan nie dink dat daar iemand is wat nie iemand ken of al of self kanker gehad het nie. Ja, dit is ongelooflik. Net voordat ek by die emosionele impak kom van om betrokke te wees by so 'n organisasie, ons hele span wil baie graag weet wat hierdie buffs dan nou kos. Hulle is R55 vir een. Winskoopie. So ek dink almal van hulle gaan dan nou na die program ondersteun. Maar goed, net om by die emosionele impak ook uit te kom. Vir jou om betrokke te wees by so 'n organisasie, jy het nou self gesê hoeveel mense jy in die dood afgestaan het ensovoorts. Maar hoe hanteer jy dit en hoe verwerk jy so iets? Weet jy, lank terug het ook iemand van Groot FM my dieselfde vraag gevra. En weet jy, dit is my, as ek dit nou in Engels kan noem, my coping mechanism. As ek net 'n verskil aan een persoon, al is dit net 'n drukkie of saam die persoon te huil of enigiets, dit is absoluut my passie. Ek is nie 'n sielkundige of 'n berader nie, maar ek dink met die tyd wat 'n mens werk by CANSA, word jy tog 'n berader, want jy kry partykeer, my kantoor is die naaste aan ontvangs, so baie keer dan is daar iemand wat buitekant huil en dan hol hulle by my in. So ja, jy weet om daai persoon te hanteer, want ek is self daardeur om met familie, vriende, kollegas, en jy weet hoe om hulle by te staan, want daai bystand wat jy kan gee vir 'n persoon, soos ek sê, al is dit net 'n drukkie om net te sê, weet jy wat, ons is daar vir julle. Ons is definitief daar vir julle. En ja, dis my passie. Ek geniet dit verskriklik. Ja, kry my tye wat ek huil. Ja, ja. So ja, maar nie voor, ek sal dit nie voor 'n pasiënt doen nie. Weet jy, staan hom regtig by, al voel jy daai knop word al hoe dikker. Maar ons is daar. Kanker is nie 'n ding wat jy kan kies nie. Dit konfronteer jou sonder dat jy daarvoor vra. Ek het self familielede al verloor daarmee. Maar ek dink 'n mens word bemagtig in 'n manier wat jy soms dink onmoontlik is, wat jy van 'n ander plek af kry. Dis werklik wonderlike werk wat julle doen, maar op daai noot oor werk, ek dink dis tyd, jy sit nou al redelik ledig daar op die bank en antwoord ons vrae. Ek het nou niks kleiner as hierdie buffeltjie by my nie, maar ek sal dit daar op die tafel neersit, want ek is lus vir 'n spuit vanmôre ten bate van CANSA, so ons gaan dit later vanmôre deurwerk. Baie dankie. Net voordat ons daarby uitkom, ek wil net vinnig vra, is daar 'n plek waar mense kan gaan kyk? Is daar 'n lys van winkelsentrums wat deelneem aan hierdie inisiatief? Ja. Op ons webtuiste sal hulle dit kry. Shavathon.org.za sal hulle daar al die winkel en selfs net op ons gewone webtuiste is dit daar. So ja. Baie dankie Thea dat jy ons kom besoek het vanoggend en jy is nog 'n rukkie hier by ons want nou raak dinge kleurvol. Kom terug, dis asof ek in 'n vuurpeloton vaskyk, maar hier gaat ons nou. Thea, wat se kleur het jy besluit om my te spuit? Pers, want dis my geliefde kleur. Pers, jy weet ek nog 'n hele program om aan te bied die res van die môre. Maar jy gaan so mooi lyk en almal gaan weet hoekom jy dit doen. Ja, ja, ja. Het jy dan vir my 'n dingetjie omgesit soos 'n spierlose Batman? Net dat my hempie nou nie vuil word nie, maar Thea, steek hom, gee alles wat jy het. Ek is patty in jou hande.
gaan maar net so streepie doen. Een streepie, dankie, dankie. Een mohawk. Daar is my haarkappers ervaring. Onthou op sosiale media gestuur vir ons jou. Nou, baie dankie, Thea. Is een groot plezier. En ek denk, allemaal kan met liefde bykie ten bate van CANSA hierdie naweek hulle bydra maak. Sien julle by al die winkelcentrums wat deelneem. Baie dankie.